Ek is Annelies Opperman, Vanessa leefstijl redacteur. En ja, ek is nou een jaar, bietjie meer as een jaar, wat ek vir hulle werk en ek geniet het eintlik verskriklik baie. Dit is 'n ongelooflik groot uitdaging. Ontmoet verskriklike interessante mense en die stories wat mense teekom is net ongelooflik en ek dink dit is lewensveranderend. Ek wil 'n bietjie meer vertel net oor my, oor wat ek elke dag doen. Ek doen die produksie van die voorblaaie, van die mode, foto's, skoonheid en al die gewone vroue wat jy in die tydskrif sien, al die real life stories doen ek. En baie beplanning gaan in elke artikel in om te kyk wie, hoe hulle gaan staan, wat hulle gaan aantrek, beplanning om die fotograaf te reël, die grimeerkunstenaar en dan ook die plek waar ons die foto's gaan neem, die location. Soos vandag, ek gaan nou op pad na 'n shoot toe, by Maurice Arch en gister na al die vroue gereël, ons het 5 vroue wat ons gaan afneem daar en hulle het 'n hele geselsessie met 'n guru en dan het ons nou 'n reference, soos julle kan sien, 'n reference en ek vat dit nou vir die fotograaf saam en ek het die klere in die kar en die contact sheet vir almal gestuur en so ons almal weet presies watter tyd hulle daar moet wees. Ek neem ook vir Andri Gerbs af want ek vorm 'n paar references. Hy is nou nie Rafael Nadal nie, maar hy kan dalk miskien net so staan soos hy. Hier is nou byvoorbeeld 'n reference vir 'n voorblad. En dit word omtrent presies so gedoen by die shoot. Want as dit hier kan werk, kan dit nogal werk vir die persoon wat ons nou afneem ook. Kyk, en as jy dink Nianel se rok het opgewaai in 'n swierige elegante beweging, dan nee, dis nie so nie. Ons het 'n vislyn gebruik en dit so alles so opgedrapeer en selfs met die nice shoot ook het ons ook 'n hakkie ingesit. So wat jy sien op die ouene van die dag is nie altyd wat op die shoot gebeur nie. Dit is nogal interessant om die behind the scenes shots te sien.